Kom ek wys vandag vir elke Suid-Afrikaner, wit, bruin en swart en selfs vir die hele wêreld hoekom apartheid ingestel was. Kom ek wys vandag vir julle. Apartheid was nie net sleg gewees nie. Verstaan jy, daar was ook baie foute gemaak. Ek praat apartheid glad nie goed nie. Verstaan my baie mooi, maar kyk vandag vir jouself hoekom apartheid ingestel was. Niks kan die feite op die tafel of die realiteit om ons verbloem of bevraagteken nie, niks nie. Kyk, waar was Suid-Afrika voor 1994? En kyk, waar is hy nou, vandag, 27 jaar later? Ek deel met julle video en dan maak jy jou eie gevolgtrekkings van hoe dit gelyk het en hoe dit vandag lyk. Baie belangrik. Kom ons kyk na 'n paar redes hoekom apartheid ingestel was. Kyk hoe lyk hierdie gebou. Kyk hoe is hierdie gebou totaal en al verwoes. Ons weet hier telke male, hier's 'n hele paar geboue of dit nou atletiekstadiums of treinstasies of wat dit ook al is wat so vernietig en verwoes en besteel is. Alles is afgesteel. Ons weet sinkdakke en deurrame en ons weet hoe word alles besteel vir al die stasies. Ons gaan nou nader kyk na die stasies. Dis absoluut skokkend om te sien hierdie regering het alles, die meeste van hierdie geboue was in 'n baie goeie en werkende toestand toe hulle dit oorgeneem het in 1994. Alles het goed gewerk, alles was na gekyk en hard gewerk om dit op te bou en kyk hoe lyk dit vandag, kyk hoe lyk hierdie plekke, alles leeg en kaal gesteel en weggedra van kabels, selfs partykeer tot treinspoorstawe en vensterrame, kyk daar, vensterrame, deurrame, hierdie is nou die Kliptown stasie, kyk hoe lyk dit, dit is absoluut, daar is nie eers sintakke mee oor nie, alles is totaal en al verwoes en weggedra en dit is maar die hoofrede is, hoekom daar apartheid ingestel was, verstaan jy, want dit is op die einde van die dag, verstaan jy, dit is waar oor apartheid gaan, om te probeer sorg en kyk, na die goed, kyk hoe is hierdie kabels weggesteel van die trein, en op die einde van die dag steel hulle al die kabels, hulle steel alles weg, en hulle spuit hulle self op die einde van die dag, want as die trein nie kan loop, het hulle nie vervoer, om by die verskillende plekke uit te kom, kyk hoe word die rommel neergegooi, kyk hoe leer die water en die vullis, dis asof absoluut niks en niemand meer omgee, en bekommer is, en môre sit jy met rotte en peste, en allerhande weerluise, en allerhande peste binnen jou dorp, binnen jou stede, kyk hoe dit gelyk daar, so kyk ons stasies, ons treine was, met trots het hulle rondbeweeg en gekyk na, kyk hoe lyk het in 2021, as jy nie jou sin kry nie, dan brand ons alles weg, dan weet ons natuurlijk al die kabeldiefstalle, nie net by treinstasies nie, maar ook hoeveel elektriese kabels word gesteel, dan sit ons mense sonder krag by die huise, wat al die kabels steel, want daar is afsetgebiede, daar is heel duidelik middelmanne, wat natuurlik betaal vir hierdie type dienst wat hulle kry, en afsetgebiede vir die diefstal, kyk hoe baie geboue word so verpletter en val uit mekaar uit, daar is die plafonne nie, baie skole val uit mekaar en die politieke wil is nie daar om hierdie goeders alles op te bou, en kyk hoe lyk daai stadium, kyk hoe lyk die gras gegroei, daar is absoluut geen begeerte om te kyk na wat hulle eindelijk op die einde van die dag verniet ontvang het in 'n goeie werkende toestand. Kyk hierdie munisipale swembad, as ek bedoel, ek weet het van een munisipale swembad soos in Germiston, wat ook so lyk, dis heeltemal verwoes, daar is absoluut niks oor, en dan weet ons hoe lyk die grens, as ons kyk na die grensdrade, as ons net kyk na Beitbrug, hoe word daar oor en weer gespring, en allemaal maak dit wat hulle wil, allemaal kom in die land en maak wat hulle wil, en daar word tot braai betaal om mense so oor en weer, en braaiberies betaal, en so kyk hulle na mekaar, en daar is geen beheer nie, verstaan jy, dis hoekom daar apartheid was, kyk hoe word alles stik en vervlenter, niemand kyk daarna, niemand gee om daarvoor nie, en elke maand kry jy jou salaris op tyd, jy nie jou salaris se kry nie, dan wil jy toi, maar hulle kyk jy na dit wat hulle verniet ontvang het nie, die staat kyk jy daarna, en kyk hoe hulle hierdie vul is, dis party mense hou daarvan om so te lewe, en dis hoekom, as jy gaan kyk na 1994, gaan kyk hoe die stede gelyk, Johannesburg, Pretoria, dit het nie so gelyk nie, dis absoluut skokkend en teleurstelling om dit so te sien, en hoe almal niks omgee, kyk daai man pie sommer daar teen die muur, verstaan jy waar die vullis op lê, ek bedoel, dit is maar een manier hoe jy groot gemaak is, verstaan jy, jy kry alles verniet, en dan mors jy ouds, alles so op, kyk hoe lê die vullis tussen die water, niemand gee om nie, solank elke sy groot pie kry, en sy mooie rykarre ry, en sy mooie losies dra, en ryk
pakke klere en alles, het jy nie saak, jy kyk, ons weet alles, hoe lyk het daar by die vaarevier, kyk hoe tapie vul is in die riool, en allerhande vou goed binnen ons dam en goed, en kyk hoe lyk dit, daar is absoluut niks om trots te wees, jy kan in jou leven nie trots wees op, en dit het nie so gelyk, voor 1994 nie, en ja, ons weet hoe lyk die gebouw, kyk hoe bly mense daar, hulle trek dit te laken voor, en hou bly daar, het sy eie huis, hy maak wat hy wil, hy het nie een saak nie, solank hy het dak oor sy kop het, hy weet nie hoe dit lyk, ek bedoel, wat dink toeriste as hulle hier kom, en hulle sien hoe lê die water en die vul is langs die pad, en hoe min ons Suid-Afrikaners eintlik omgee vir die natuur, en die beeld wat ons uitstel, daar is die asblik in die middel van die park, maar die papiere word rondom dit neergegooi, vertel jy, dit is maar wat binnen mense hart aangaan, dit is hoe jy groot gemaak is, ek bedoel, kyk hoe lê die vul is binnen die riviere, en visse wat doodgaan, en die natuur, wat daarmee jyn is, en so word alles besoedel, en niemand gee om nie, die vullis, ons weet hoe gaan met die vullis terreine en stakings, hoe lyk ons dorpe, en as hulle nie kry wat hulle wil nie, word alles in die straat neergegooi, dit is een van die groot redes, hoekom daar apartheid ingestel was, want baie mense het dit voorspel, baie mense het gekyk daarna en gesê, Janie, maar luister, dit is wat gaan gebeur, want hulle kry alles verniet, en hulle kyk jy daarna nie, vertel, as jy nog iets verniet kry, en jy kyk daarna, is dit heeltemal gesprek vir 'n ander dag, maar nou ja, ons sien hoe lyk dit, hierdie is direkte bewyse, hierdie is 100% bewyse van hoe lyk die land nou, dit is nie grappies nie, dit is nie wit, swart en brein teologie nie, hierdie gaan oor wat realiteit is wat om ons aangaan op die oomblik, en dit raak allemaal wit, brein en swart, kyk hier so, hierdie was my stemtyd gewees, dat al die papier en dokumente net so neergegooi word en gedamp word en niemand gee om nie, vertel, kyk hoe hierdie vul is, ons weet in baie dorp en stede, ons het nou dag sien hoe lyk Standerton, ons het nou die dag gesien hoe lyk Queenstown, dit is net absoluut of daar geen trots en respect het vir die werk, maar elke maand moet jy jou salaris kry, en as jy dit nie kry nie, word die plek afgebrand, kyk hoe lyk hierdie dorp en stede, kyk hoe hierdie papier en die water, alles, niks wil draineer nie, daar is pype wat lek, water wat mors, kyk hoe lyk dit, my liewe broer en sister, as 'n mens so moet lewe, weet ek nie hoe is jy positief vir die dag van môre nie, en dit nogal wat hulle aan hulle eie mense doen op die einde van die dag, na 27 jaar, ons weet die water lek, Jesus is 'n voorbeeld van water wat lek, maar ons weet hoeveel pype, hoeveel water lek van krane, en daar word nie herstelwerk gedoen, daar word ook nie gemaintain nie, vertel jy, kyk, ons weet in hierdie toilet, na 27, 28 jaar moet hulle nog hierdie blikhokke gebruik vir toilette, mure word afgebreek, daar is geen respect nie, vertel jy, dit is, party mense hou daarvan net eenvoudig om so te bly, en dit is realiteit, dit is die tye waarin ons lewe, daar is ons 'n bus uitgebrand, sommer net so in die pad gelos, en almal gaan huis toe maak of dit nie gebeur het nie, vertel jy, dit is realiteit, dit is hoe baie kinders in Suid-Afrika moet opgevoed word, dit is die realiteit, as jy nie jou sin kry nie, word alles afgebrand, en môre, dan is daar nie een bus om jou te vat waar jy wil wees, en dan wil jy huil en toi daarop en alles, ons hier kyk ons na die paaie, kyk hoe ons paaie is in een absolute toestand, en die paaie het hulle nie so gekry in 1994, dit is omdat daar geen beplanning gedoen word, die alles gaan net vir salaris, en daar word niks gementein, en alles val letterlik uit mekaar, kyk hoe lyk ons damme, ons riviere, daar word nie gekyk daarna nie, kyk, soos hierdie plekke lyk, kyk hoe die modder en die water en die vullis word net rondgegooi, en allemaal kyk nou maar net mis, niemand het nie een saak hoe lyk die dag van môre nie, dis die realiteit, daar is ons by een hawe gewees, kyk hoe die vul is binnen die, daar waar die bote staan, kyk hoe word alles neergegooi, daar is nie eers asblikke daar rondom nie, dit is party mense wil so lewe, kyk hoe die visse, daar by die vaarevier, kyk hoe die visse dood, die natuur, die voels, die krappe, alles gaan dood, want die mense kyk jy daarna nie, hulle het geen respect daarvoor, en dan weet ons natuurlik, pornografie, ons weet wat die aanslag dit het op die mensdom, op ons mans, ons vrouwens, ons kinders, ons huwelike, die impak wat dit het, en hoe hulle mense en mans in die huwelike bind, en kinders en vrouwens bind aan hierdie, ja, baie seksuele perverse optredes, en ons weet dat dit baie negatief is vir die samelewing hier buitekant, verstaan jy, en dit is hoekom baie mense word so gebind en vastgevang in die kettings van pornografie, en daar word absoluut nie gewaarie nie, kyk jy, hier so, hoeveel keer ry ons in dorp en stede, en as die type stickers op die palen geplant, penis, elasment, wat elke ou het nou sy eie besigheid begin op 'n paal, of elkeen maak nou maar vir my besigheid, wat elkeen pap maak hier op die stoep, of op die sypaadjie, quick
same abortions, hy word net so geplak en so maak hierdie man nou maar sy besig. Hy kyk hoe lyk ons strate. Kyk hoe lyk die strate. Daar's geen trots. Ek weet nie hoe werk 'n mens. Ek weet nie hoe voel jy as jy daarop ry en jy weet jy's in beheer daarvan dat jy so werk en dan natuurlik swak leierskap. Dit is eintlik maar om alles op te som. Jy kry die koning in die middel en jy tee saak met almal om jou nie en almal moet net om jou spring. Verstaan jy baie swak leierskap. Hier's 'n voorbeeld van die realiteit in Suid-Afrika. Daar bly jou president in rykdom en weelde en sy neighbor is die gewone mense in Suid-Afrika wat in blokhokke bly wat nie weet of daar môre kos is vir hom nie en klere is vir hom nie en hulle moet damme rondstap met emmers om water te gaan haal. Hierso is 'n opsomming van die dorpe. So word alles gebrand. Verstaan jy, as jy nie jou sin kry nie, dan word alles gebrand en vernietig. Dit is hoe hulle dit is hoe dinge gedoen word in Suid-Afrika. Kyk daar so, nuwe voertuie, kyk hoe daai trokke uitgebrand, miljoene rande wat met 'n vlammetjie totaal en al verwoes word. Dit is die hartseer saak. Hierso 15 trokke wat aan die brand gesteek word op een aand. Absoluut skokkend. Dit is nie hoe 'n land lyk wat vooruit wil gaan nie. Verstaan jy? Kyk hoe word alles verbrand of beskadig. En môre sit 'n man sonder werk. Hou se trokke is uitgebrand, dan het hy nie meer werkie. En dan wil almal klaar, daar is nie werkie. Verstaan jy? Dit is op die einde van die dag. Dit is net makliker om 'n petrolbom te gooi of 'n tyre aan die brand te steek en net alles te verbrand en te vernietig omdat jy nie jou sin kry nie. Ek bedoel, dit is nie reg nie. Ons sien baie kere hierdie tipe, ons weet wat regstellende aksie, die impak wat dit het op veral die wit mense op die einde van die dag, wat niks anders as omgekeerde apartheid is nie, kwaad vir kwaad, vir geld, reg in eie hande neem, almal wil God speel, almal wil God se werk doen, ons weet hoe word die plase aangeval en gedreig, ons sien al die plaasmoorde, ons sien die leens en negativiteit en dood en vervloeking wat oor ons plase, oor ons landbougronde en alles uit oorgeplaas is en uitgespreek word, dan natuurlik die manier hoe mense bestuur, en nie net taksies nie, ek het die voorbeeld hier gebruik van taksies, maar dit wys die algemene wetteloosheid op ons paaie, hoeveel duisende mense verloor hulle lewens op paaie deur wetteloosheid, daar's nie respek nie, daar word ook die gesag afgedwing, nou kyk ons na Eskom, ons weet al hierdie beedkrag het 'n absolute groot impak op die almal wat besighede het en werk verskaf en dan die hijackings, jy kan amper nêrens gaan nie, jy sluit jouself vir tronke toe, want dis hoe dinge gedoen word en dan is hier 'n opsomming van al die staatsinstellings wat totaal en al bankrot is, dit is alles 100% feit op die tafel en dan kry ons 'n paar slegte appels tussen goeie appels wat natuurlik bribes vat en as jy deel is van bribe wat jy bribe betaal as hulle jou aftrek, is jy natuurlik deel van die probleem. Ons weet daar's maar baie vrot appels in die polisie en die weermag en die geregshowe. Ons weet ons sit met daai probleem, maar die Here sien hulle natuurlik ook raak. En dan natuurlik al hierdie wrede transito rooftogte wat hulle somme groot plofstof gebruik en R1s en allerlei R4 aanvalswapen wat hulle nie 'n saak het, hulle skiet, hulle worry nie of hulle mense, daar is soveel disrespect vir lewe en dan weer eens die wetteloosheid, taxis wat in die noordbaan ry wat geen respect het nie en ons sien die wetteloosheid op die paaie met spoed, dat mense net ry mekaar uit die aardbol uit sal ry, geen respect, daar word ook geen gesag afgedwing wat spoed oortredings aanbetref en dan natuurlik vee diefstal, ons weet hoe gaan kom, hoe gaan ons boere deur vee diefstal wat hulle met karre en taksies, beeste en skape en bokke en alles, die boere so besteel van die plase, al hulle diere so steel en dan natuurlik moord, ons weet dat daar 'n absolute groot disrespek vir lewe is en dan natuurlik die studente, verstaan jy, dis hoe jy, as jy jou tou wil uitdeel, moet jy oppas dat die tou jou nie later ophang nie en ons sien hierdie opstand met die studente en natuurlik in ons sport, Black Lives Matter en verstaan jy, word nou op grond van kleure word jy verdruk en regstellende aksie speel 'n absolute groot rol en dan kry hierdie opstand in ons sport en ons rugby wat nie lekker is nie. Ek dink aan manne soos Danny Gerber, ek kan dink in my hart hoe voel hy daaroor as hy so iets moet sien. Dit was die doel, dit was die deel van die plan. Verstaan jy vir die nuwe Suid-Afrika gewees. Daar weet ons hoe lyk die Kaapse vlakte, ons sien die armoede wat daar bestaan en ons kyk na die leierskap en hoeveel mense wat in plakkerskampe opeindig, die wit mense wat of verstaan jy op die einde van die dag word mense wit mense se werk gevat om hulle natuurlik
hulle werk vir swart mense te gee. So op hierdie vyf, daar swaai maar net jou probleem om. Vertel, hy sê jy wat so goed lyk in jou regering en jou politieke partij en wie in beheer is van die land. Jy gaan nie vooruit as jy van iemand anders te vat om vir 'n ander te gee en jy sit daai mense op hierdie vyf dag terug in die plakkerskamp nie. Op hierdie van die dag is dit niks anders as omgekeerde apartheid nie en jy doen eintlik pa kwaad vir kwaad vir geld. Vertel, hy, daar is nie vergiftes nie, daar is so groot, hoe kan ek sê, 'n gebrek aan verdraagsaamheid en liefdeloosheid tussen mense. En dit is die hoofrede hoekom apartheid. Ek dink daar is baie foto's wat ons nog kan byvoeg in hierdie video's wat ek wys. Daar is ook baie foto's wat ek glo nog bygesit kan word, hoe treine verbrand word en alles wat daarmee gepaard gaan. Maar op die ander vyf dag probeer ek aan die wêreld en ek probeer aan elke persoon, wit, bruin en swart, 'n bewys lewer hoekom was apartheid ingestel. Want op die einde van die dag, die nuwe Suid-Afrika het hulle alles op 'n skinkbord verniet ontvang en hulle het alles in die grond en verwoes en bestuur en besteel en korrupsie en dis hoekom dit 'n wrangsmaak in baie van ons mense se harte bring natuurlik. Ja, dit is maar wat ek graag met almal wil gedeel het wat dit aanbetref.